My vriende, blaai saam met my na Matteus 5 toe. Matteus 5. En ons lees saam vanaf vers 17 en vanmorgen gaan ons nou oor, ons is bietjie klaar met die ergste, nog so klein bietjie van die tegniese deel en dan gaan ons al die praktiese dinge doen van hierdie bergpredikasie van Jesus. Matteus 5, 6 en 7. Wat ook handel oor liefdadigheid, wat handel oor gebed, wat handel oor vas, wat handel oor barmhartigheid, wat handel oor die goeie vrugte en die slegte vrugte, wonderlike gedeeltes wat voorlê, maar ons het net eers hierdie gedeelte wat praat van die vervulling van die wet, met die laasweek begin in die aand, het is aangegaan vir die van u wat nie die aand kon bywoon, u kan gerus die boodskap bestel op CD of DVD en daarna kyk, vers 17, kom ons bid saam, vra die mans om 'n oomblik te staan as ons bid. Wonderlike Here Jesus, baie dankie vanmôre dat ons hierdie wonderlike woord van u wat geïnspireer is deur die Heilige Gees in ons hande kan neem, dat ons ook kan lees, dat ons daardeur Here kan opgroei in die kennis en saligheid en in wysheid en dat dit vir ons voorwaar 'n lig is op ons pad en 'n lamp vir ons voet. Dankie vir alles wat u vir ons doen en beteken. Dankie vir elkeen wat vanmôre hier is wat moeite gedoen het vir u dit moontlik gemaak het. Seën hulle ryklik Here. Seën ook ons program. Gee dat dit nie in ons vlees en ons eie arm en ons eie gedagtes en ons eie wysheid is nie, maar dat dit in die plan van God sal wees. En daarom bid ons ook dat hierdie wonderlike naweek sal wees as ons gaan kamp die eerste tot die derde. Here, dat u in groot krag en heerlikheid ons sal besoek. Dat u ook vir ons saam, Here, sal seën met ons weeklikse program, die Bybelstudies. Dit waarmee ons elkeen besig is elke dag met ons dagtake. Here, seën elke huisgesin van elke lidmaat en elke besoeker met die keer van u seëninge. Word u verheerlik bo alles en ontvang die dank van ons harte. Seën ons ook as ons u woord lees om Jesus Christus se ontwil. Amen. Net tot sover. Ons lees saam vanaf hoofstuk 5 vers 17 waar ons verlede week ook gelees het. Moenie dink dat ek gekom het om die wet en die of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titeltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het nie. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek en mense so leer, sal minste genoem word in die koninkryk van die hemel, maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemel. Want ek sê vir julle dat as julle geregtigheid nie oorvloediger is as die van die skrifgeleerdes en fariseërs nie, julle nooit in die koninkryk van die hemel sal ingaan. Julle het gehoor dat aan die mense van die ou tyd gesê is, jy mag nie doodslaan nie, maar elkeen wat doodslaan moet verantwoording doen voor die gereg. Maar ek sê vir julle, dat elkeen wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gereg, en elkeen wat vir sy broeder sê raka, moet verantwoording doen voor die groot raad, en elkeen wat sê jou dwaas, moet verantwoording doen in die helse vuur. As jy dan jou gawe na die altaar bring, en dat jy daar byval dat jou broeder iets teen jou het, laat jou gawe daar voor die altaar bly en ga versoen jou eers met jou broeder, en kom dan en bring jou gawe, wees gou goedgesind teenoor jou teepartij, solank as jy nog saam met hom op die pad is, sodat die teepartij jou nie miskien oorgee aan die regter, en die regter jou oorgee aan die geregsdienaar en jy in die gevangenis gewerp word nie. Voorwaar ek sê vir jou, jy sal sekerlik nie uitkom voordat jy die laaste oortjie betaal het nie. Julle het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie egbreek nie, maar ek sê vir julle, dat elkeen wat na vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart moet haar egbreek gepleeg het. As jou regter oog jou dan laat struikel, ruk het uit, gooi dit weg van jou af, want het is vir jou beter dat een van jou lede vergaan en nie jou hele lichaam in die hel gewerp word nie. En as jou regter hand jou laat struikel, kap het af en gooi dit weg van jou af, want dit is vir jou beter dat een van jou lede vergaan en nie jou hele lichaam in die hel gewerp word nie. Daar is ook gesê, elkeen wat van sy vrou skei, moet haar 'n skrybrief gee. En maar ek sê vir julle dat elkeen wat sy vrou skei, behalwe om rede van hoerery, maak dat sy egbreek pleeg en elkeen wat 'n geskeide vrou trou, pleeg egbreek. Net tot so ver lees ons saam. Nou ons is besig met die bergpredikasie. Ons het verlede week begin om met u te gesels oor die vervulling van die wet. Dit was die eerste deel van die boodskap.
En ons het vir jou oorsig gegee oor die bergpredikasie wat vir ons die verskillende dele het ons oor gepraat en bespreek dat het praat hoofsaaklik oor die koninkryk van die hemele, dat ons in hierdie koninkryk van die hemel kom deur bekering. Johannes het dit gepreek, Jesus het dit gepreek. Hierdie is 'n geestelike koninkryk, is nie 'n fisiese koninkryk nie. En ons weet dan dat die hierdie koninkryk se tema is geregtigheid. Die riglyn en die beginsel verwys na die kwaliteit van geregtigheid in hierdie koninkryk van die Here. Die tema is geregtigheid, wat die standaard is ook van hierdie koninkryk. Dis nou Matteus 5, 6 en 7. Dan het ons ook vir u gesê dat baie belangrik is, in die bergpredikasie word ons werke, ons gaan nou begin soontoe beweeg, ons sosiale verhoudings kom ons vanmôre by uit, ons familielewe gaan ons ook 'n bietjie aanraak, die motiewe, emosies, gevoelens en ons gedagtes aanspreek. U gaan sien, hoe doen Jesus dit in die bergpredikasie, soos ons nou na die praktiese deel toe gaan. Die tweede deel wat ons dan nou doen is die vervulling van die wet wat volg op verlede sonoggend en aand se boodskap. Die sleutelvers in Matteus 5 en 6 en 7 in die bergpredikasie: as julle geregtigheid nie oorvloediger is as die van die skrifgeleerdes en fariseërs nie, sal julle die koninkryk van die hemel nie ingaan nie. Maar in die evangelie van Matteus, Matteus 5, 6 en 7 is die bergpredikasie lê binne in die evangelie van Matteus. En in die evangelie van Matteus, waar binnen die bergpredikasie lê, word daar meer aandag gegee aan die vervulling van oud-testamentiese profesie. Baie belangrik. As in enige van die andere evangelies. Die sleutelfrase in Matteus in die hele boek is sodat vervulse word. En dis nou logies. As meer gedeeltes in Matteus die vervulling is van dit wat in die Ou Testament gespreek word, dan sal hierdie woorde sodat vervul word die sleutel sinnetjie of die sleutel frase wees in die boek van Evangelie van Matteus. In Markus kom dit glad nie voor nie, in Lukas kom dit nie voor nie, en in Johannes kom dit 6 keer voor, sodat vervul sou word. 19 Ou Testamentiese boeke word gebruik in Matteus. So as Matteus skryf, haal hy 19 van die Ou Testamentiese boeke. 60 oud-testamentiese aanhalings wat in Christus vervul word, word aangehaal in Matteus. Kyk, 60 oud-testamentiese gedeeltes wat vervul word, word in Matteus aangehaal. Die Nuwe Testament is gebou op die fundament van die Ou Testament. Die koninkryk in Matteus kom 33 keer voor, die koninkryk van die hemel. 15 gelykenisse wat Jesus vertel in Matteus, 11 begin met die woorde, die koninkryk van die hemel is soos 'n mosterdsaad. Die koninkryk van die hemel is soos iemand wat uitgegaan het om goeie saad in sy land te saai. En toe hy weggegaan het, iemand anders gekom en onkruid gesaai. So van daai 15 gelykenisse begin 11 met die koninkryk van die hemel is soos. En dan vertel hy dit verder. En as jy dit verstaan, gaan jy baie van die gelykenisse ook beter verstaan. Ek gee dit net vir jy vinnig as agtergrond. Die koninkryk kom 52 keer voor in Matteus. Hier vind ons Jesus, die koning, die Messias, in sy koninkryk. Alles waarvan die Ou Testament gesê. Hier is hy in sy koninkryk, die Messias. En ons wat nou onder sy gesag moet lewe, jy onthou wat het ek verlede Sondag gesê, ons is nie onder die wet, onder sy gesag nie, ons is onder die wet van Christus. Onder sy gesag moet ons nou lewe soos die koning van hierdie koninkryk vir ons sê, ons moet lewe. En nou gaan ons kyk, wat sê vir ons soos ons aangaan, hoe moet ons lewe? Maar kom ons kyk, hoe het Jesus het vervul? Moenie dink dat hy gekom het om die wet en die profete te ontbind nie. U wat nou net vanmôre bywoon, u gaan regtig nie alles verstaan nie, ek sê dit met respek, as u nie verlede Sondag hier was nie. U gaan 'n bietjie uitverloor. So u moet asseblief die DVD kry, u moet ook net die eerste boodskap kyk en nie na hierdie een kyk. Dan gaan u ook 'n totale verkeerde persepsie. En ek sê dit terwyl ook van mense wat na die video kyk, die DVD kyk en die CD's luister. Hierdie drie boodskappe van die vervulling van die wet moet u almal kyk, anders gaan u glad nie verstaan nie en u gaan sê dat ek sê sekere goed wat ek nie sê nie. U moet al drie luister.
Moenie dink dat ek gekom het om die wet en die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie. Die twee werkwoorde is waar die betekenis lê, maar om te vervul. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jot of tikkeltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het. Nou goed, elkeen dus wat die minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel. En ons het verlede week vir gesê, hoe verkeerd en mis quoteer mense hierdie gedeelte. En sit verskillende teksverse by, onder andere Hebreërs 8 vers 13, dat Jesus Christus is dieselfde gister en vandag en tot in alle ewigheid. Wat daarbye bedoel word op die einde van die dag, dat jy alles van die wet moet onderhou. En as jy dit nie doen nie, sal jy die minste wees in die koninkryk van die hemel. En ons het vir jy gesê, dat een grootste gedeelte van die wet in die Ou Testament kan jy nie onderhou nie, want daar is nie meer een tempel of een tabernakel. Wat beteken vervul? Vervul beteken, in die Griek sê professor A.T. Robertson, een van die meest gesaghebbende persone, wat oor die Grieks een boek, van een woordeboek het, wat jy ooit kan lees, is, is to fulfill. He came to fulfill the law to reveal the full depth of the meaning that was intended to hold. Is om vol te vul. Dis wat het beteken. En dan gaan ons hier nou verby. Hy het die wet sy ware betekenis kom gee en sy vervolle betekenis kom gee. Ontbidden beteken means to loosen down, sê professor Robertson, soos a tent in 2 Korinthe 5 vers 1. Met ander woorde, hy het die wet kom losmaak in die sin dat het losstaan van die Nieuwe Testament op sy eie nie. Nee, hy het kom vervul. Hy vorm een fundament vir die Nieuwe Testament. Nou kom ek verduidelik het vanmorgen vir u, dat u dit verstaan en ek sal soos het aangaan weer daarna verwys. Wanneer ons hierdie glas het wat ek hier by my het, hierdie glas is leeg. Wat sê hierdie glas vir as ek vir hierdie glas op? Kan jy sien as leeg? Amper leeg, nou leeg. Wat sê hierdie glas vir? Kom. Dat is niks binnen. Is niks binnen nie. Wat sê hierdie glas nog nie? Maak my vol. Maak my vol. Hierdie glas sê vir jy, hy kan vir iets beteken. Soos hy is, maar denk jy kan vir jy meer beteken as hy vol is? Ja, hierdie glas sê, jy kan my vol maak, jy kan my vol. Hierdie glas, is die wet. En Jesus het gekom, en het hierdie wet, kom vervul. Hy het hom vol gemaakt, het hom sy ware betekenis gegee. Hy kom vol. Sy vol. Hy is nie vol, hy kom maak hom vol. Hy vervul hom. To full full. To full full. To full full. Full. Nou wat baie mense doen is, luister baie mooi, en ek geloof deel al so, wat baie mense doen is, hierdie gedeelte sê, die wet staan nie op sy eie nie. Christus het die wet kom heel te mal losmaak dat hy op sy eie staan. Die wet vul die fundament, die basis, en as jy onthou nou wat sê ek as ek die wet sê, en as ek nie meer die 10 gebooie nie, is die eerste 5 boeke van Moses. Dis die wet. So jy moet onthou heel tyd, as ek praat van die wet, praat ek wat die Bybel sê die wet. Jy in my begrip is miskien die wet is die 10 gebooie, maar dis nie wat die Bybel sê die wet is. Daar is net die 10 gebooie, dis nie die wet. Maar Jesus Christus sê, hy het nie die wet, die eerste 5 boeke, laat een kant ontstaan nie, en dit is verby in een kant nie, en dit het geen betekenis. Dit het betekenis, wat sy betekenis het? Hierdie glas as hy leeg is, is vir ons nuttig tot lering, weerlegging, terechtwijsing, onderwijsing en die gerechtigheid.
En hierdie glas is vir ons 'n skaduwee van wat dan gebeur as hy vol is. En as hierdie glas vol is, dan moet ons dit wat die inhoud is, ons by bepaal. Want dit gaan jou dors les. Maar ongelukkig wat baie mense doen is, hulle bly by die glas. Hulle bly by die skaduwee. Hebreërs 10 vers 1 sê, die wet wat 'n skaduwee is van die toekomstige dinge wat sou kom. Nou weet jy wat 'n skaduwee? Hier staan ek, en daar is my skaduwee, hy is reg agter my, met die ligte. Is daai skaduwee van Nardus wat daar is, is dit Nardus? Is dit ek daar? Dit sê vir my, ek is hier, maar dit is nie ek nie. Hier is ek. Die wet is 'n skaduwee, is die leeg glas. En baie mense bly net by die leeg glas. Hulle kom nooit by die inhoud nie. En Christus is die inhoud. Hy daai glas kom vol maak. Hy het vir ons kom sê, ek het elke aspek van die wet kom vervul, ek het dit kom vol maak, en ek kom gee vir julle 'n volle betekenis in die koninkryk van die hemel. Hoe lewe 'n mens in die koninkryk van die hemel? Dit is vir ons maklik, ek noem dit die letter van die wet en die gees van die wet. Is makliker vir mense om 'n letter te volg as om die gees van die bedoeling te volg. En is makliker om die skaduwee te volg as om die werklike te volg. En jy gaan sien, soos ons aangaan, hoe word dit duidelik. Hoekom sê ek vir jy so? Want twee testamente het 'n gevolg. So die Ou Testament is daai fondament, die Nuwe Testament is die vervulling daarvan, daarin gaan jy die betekenis sien. En deel van die gebooie, van elke Jode aan titel wat gebreek word, is dit wat Jesus vervul het. Dis hierdie glas nie, dis die inhoud. Want die glas en die inhoud sê vir jou, se glas sê vir jou iets van die inhoud. So as ek die wet kom breek, dan kom breek ek eintlik dit wat Christus gesê het, waarvoor het staan. Die werklike, nie die skaduwee nie, jy sal dit nou nog beter verstaan. En sekere van hierdie wette het Jesus geoverraaid. Hy het dit verder gevat, ons sal nou sien. Hoe het hy die wet vervul? Kom ons kyk. Lukas 16 vers 16 sê hy Jesus, die wet en die profete was tot op Johannes. Let op baie woorde, van toe af word die evangelie van die koninkryk van God verkondig. So as een een Bybels evangeliese gemeente is, dan is u min of meer seker in die kol, volgens Jesus se woorde. Wie was Johannes? Johannes die doper. Die wet was tot op Johannes, van toe af het Johannes opgestaan, Matteus 3 vers 2 gesê, bekeer julle want die koninkryk van God het naby gekom. En toe staan Jesus op na sy doop in die Jordaan en na sy versoeking in die woestyn in hoofstuk 4 vers 17 van Matteus en hy sê, bekeer julle want die koninkryk van God het naby gekom. Hy sê die wet en die profete was tot op Johannes, van toe af word die koninkryk van God verkondig, die evangelie. En wat het gebeur? Wat het die wet vir ons gedoen intussen? Wat het hierdie glas vir ons intussen gedoen? Dit het ons in bewaring gehou. Maar voordat die geloof gekom het, die evangelie, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof, die evangelie, die koninkryk van die hemel wat geopenbaar sou word. Die wet was dus ons stigmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kan word deur die geloof. Nou kom ek verduidelik vir u, hoe wonderlik is hierdie. Jesus gekruisig, nou staan hy op. En na sy opstanding, is daar twee mense wat besig is om te loop na die Emmaus, na dorpie, en hulle is besig om met mekaar te gesels. Die een se naam is Kleopas, en hy sê, ek kan nie glo nie, jy moet die gedeelte gaan lees in Lukas 24, hy sê, wat het gebeur? Hierdie is 'n groot profeet. En terwyl hulle loop, verskyn na iemand aan hulle, dit was Jesus, maar hy openbaar hom nie aan hulle, so dat hulle nie kan sien as hy nie, en hy vra vir hulle, waaroor gesels julle met mekaar? Hulle sê, is jy 'n vreemdeling in Jerusalem in die omgewing? Weet jy nie wat hier aangaan nie? Weet jy nie dat jy 'n groot profeet was met die naam van Jesus,
en dat hy groot wonderwerke en wonderdade gedoen het, en dat hy hom gekruisig het en begrawe is, en dat die vrouens nou die boodskap gegee het en gerapporteer het, dat hy opgestaan het uit die dode uit, en nou is ons nog meer ontsteld oor hierdie saak. Die eerste is dat hy hom gekruisig het, maar tweedens, dat hy die dood uit opgestaan. En toe doen Jesus iets. Wat denk jy het Jesus toegedoen? Dit het hy toegedoen. Toe begin hy met hulle praat. Wat doen hy? Hy het begin van Moses al die profete af vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op Jesus betrekking het. Hoekom op hom? Want hy het die profete en Moses, jy weet nou hoe is die Bybel ingedeel? Hoe deel hulle die Bybel in die Ou Testament? Jesus erken die indeling. Moses die wet, die eerste 5 boeke, die profete en dan die geskrifte. So dit laatst met 4 uitgelig, deel het op in 3. So word het eindelijk ingedeel, die Oud Testament. Skrifte, kyk verlede week se DVD, die profete en Moses, toe wat doen Jesus toe met hulle praat? Toe wys hy vir hulle uit die wet het van my gepraat, hier sê ek. En toe is die disciples na die opstanding besig daar by die see, en hulle is by mekaar, en toe heel skielik, toe verskyn Jesus aan hulle. En hulle redeneer en gesels oor dieselfde wat die Emmausgangers doen, en toe doen Jesus ook iets aan hulle. En hy sê vir hulle, Jesus, dit is die woorde wat ek met julle gesprek het toe ek nog by julle was. Ek was by julle, voor my kruisiging, en ek het met julle gepraat, maar julle het nie verstaan nie, maar die woorde wat ek met julle gesprek het, is dit, wat oor my geskryf is in die wet van Moses, die profete psalms, daar is die indeling weer. Die wet van Moses, die profete, die psalms is die geskrifte. Paulus, Handelinge 28. Weet jy wat is ongelooflik van die Bybel? Jesus sê dit vir die Emmausgangers, hy sê dit vir die disippels, nou is Paulus jare daarna besig met die evangelie. Nou nie soos honderde jare nie, maar 'n klomp jare. Is hy besig om in Rome, het hom gevangene geneem, en hy sit in die tronk, en die Romeinse gereg het toegelaat dat hy eenmaal 'n dag mense kan sien, wat hom kom sien in 'n week. En hulle kom sien hom, en weet jy wat doen Paulus met mense wat hom kom sien in die tronk? Kom ek verwys vir jy wat doen hy met hulle? En hulle het vir hom 'n dag bepaal, en baie het hom in sy verblyfplek na hom gekom, en in kragtige getuienis het hy vir hulle wat gedoen? Die koninkryk van God uitgelê. Waarom is ons besig in Matteus 5, 6 en 7? Die koninkryk van die hemel, waar lees ons nou? Jare nadat Jesus gekruisig is, Jesus het gesê nog voor sy kruisiging, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Jare daarna sê Paulus precies wat Jesus gesê het vir sy disippels, vir die hemelsgangers, wat sê? En hy kragtig getuig en vir hulle gesê, die koninkryk van God uitgelê, en van die môre vroeg tot die aand toe, hy uit die wet van Moses en die profeet hulle probeer oortuig, aangaande wie? Aangaande Jesus! Wat Jesus wat gedoen het, dat hy die wet en die profete en die geskrifte en die psalms kon vervul het. Wat sê Jesus in Johannes 5? Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daar in die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig. Hy sê, ja, julle ondersoek die skrifte. Moet nie dink dat jy die skrifte ondersoek en lees, jy gaan dit gaan jou hemel toevat. Maar julle ondersoek het, maar julle motief is, dit gaan julle hemel toevat, want julle leer die skrifte en julle memoriseer dit, en julle ondersoek dit. Hy sê, moet nie dink dat ek julle by die Vader sal beskuldig nie, ek sal julle nie gaan aankla nie. Moses op wie julle gehoop het, hy, maar as julle Moses geglo het, sal julle my glo, want hy het van my geskryf, hy gaan julle aankla, Moses gaan julle aankla. Want Moses, sy wet is 'n tugmeester na my toe, Moses gaan vir jou sê, jy moes so en so die skrif geïnterpreteer het, so dat die Messias, die Christus, die vervulling is van die wet. Galasiërs 4. En ek sou wens om nou by julle te wees en my stem te verander, want die Galasiërs, die mense het tot bekering gekom in Galasië, en toe hulle tot bekering kom, toe wil die Judaïste van Jerusalem hê dat hulle nog alles moet doen, hulle moet hulle besny en hulle moet nog alles doen soos wat hulle gedoen het
in die Ou Testamentiese wet. En nou sê hy vir hulle in hoofstuk 4 vers 20, hy sê ek sou wens om nou by julle te wees en my stem te verander, met julle ernstig en hard te praat. Hoekom? Want ek is buite raad met julle. Julle wat onder die wet wil wees, sê my, luister julle nie na die wet nie. Luister julle nie wat die wet nie sê. Luister, jy sê, jy volg die wet. As jy die wet volg, luister wat die wet sê. Wat sê die wet vir jou? Die wet sê vir jou, daar is geskryf waar Abraham het 2 seuns gehad. Een uit die slaaf van Hagar en een uit die vrye. Nou sê wat? Dit, hierdie 2 vroue, sy slaaf van Hagar en Sarah wat later kind gehad het, is sinnebeelde, want die vroue staan vir 2 verbonde en die berg Sinai afkomstig. En dan sê ook Jerusalem, maar nie die Jerusalem daar bo nie. Maar wat sê die skrif? Sê die skrif, werp daai slavin en haar seun uit, want nooit mag die seun van die slavin saam met die seun van die vrye erwe nie. Daarom broeders, is ons nie kinders van die slavin nie, maar van die vrye. Wat beteken dit? Jy het 'n kind van God geword deur Jesus Christus wat sy bloed aan die kruis gesterf het en nie deur die wet nie. Jy kan die wet onberispelik hou, dan ga jy nog hel toe. Want dis 2 verbonde. Weet jy hoe werk 'n verbond? 'n Verbond word met bloed gesluit. Hoe word 'n verbond gesluit? Abraham sluit, Noag sluit 'n verbond met God. Daar word 'n dier geslag en die bloed word vloei. Abraham sluit 'n verbond met God. Hulle slag 'n dier en die bloed vloei. Moses kry die wet op die berg Sinai. Gaan lees in hierdie selfde gedeelte en in Galasiërs, en hy besprinkel toe hierdie diere slag nadat hy die wet gekry het op die berg Sinai, en die Bybel sê hy besprinkel die volk met die bloed en die volk gaan in 'n verbond met God. Die Mosaïese wet en die ou verbond. En toe Jesus in die bo vertrek is, wat sê Jesus? Het die volk gelewe nog onder die wet van Noag? Nee, gelewe onder die wet van Moses. En toe Jesus in die bo vertrek is en hulle vir hom die passa gee om te eet, toe vat hy die brood en hy breek en hy sê, hierdie brood is my liggaam wat vir julle gebreek word. Hierdie beker is die beker en my bloed die bloed van die Nuwe Testament. En die oomblik toe Jesus op Golgotha sy bloed gee, toe gaan ons in die Nuwe Testament. Elke testament, elke verbond, gaan jy in met bloed. Ga lees Hebreërs. En as jy hierdie verbond in die Nuwe Testament ingaan, gaan jy dit op grond van die bloed van die lam. Daarom sê hy, dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament. Kom ons gaan aan. Christus is die vervulling, daarom sal die wet nie verbygaan in die sin nie. Kyk nou verkeerd, lees ons dit, en hoe verkeerd probeer mense dit op u af en my afdruk. Hy sê, ek nie gekom om die wet te ontbind, maar te vervul. Wat sê? As jy nie elke jota aan titeltjie doen nie, en dan vergeet ons daai woorde, totdat alles vervul is. Die jota aan die titeltjie verwys na die vervulling totdat alles gebeur het. Verwys nie na sanitasiewette wat in die woestyn was nie. Verwys nie na sekere wette wat jy in elk geval nie kan doen nie, want die tabernakel is nie daar nie, die tempel is nie daar nie, jy kan net daai wette doen as dit bestaan. Maar wat hy hier vir ons sê, dat hierdie sal nie verbygaan totdat alles gebeur het nie. Elke jota en elke titeltjie in die wet gaan vervul word totdat alles gebeur het. Dit het te doen met die vervulling in die context van Matteus, in die context van die bergpredikasie, in die context van hierdie teksvers, totdat alles gebeur het, gaan alles wat die wet in die Ou Testament, alles waarvoor hierdie leë glas gestaan het, gaan elke jotaatjie en elke tippeltjie sal vervul word in Christus. Dit gaan gebeur. Dis waarna die jota en die tippeltjie verwys. Wat mense impliseer is dat jy nie elke jota en titeltjie van die verskillende gebooie nakom nie. Ek dink, dit verwys na die eerste plek, na die vervulling, totdat alles gebeur het wat ek vir jy gesê het. Indien dit nie so was, jy moet die al 613 wette hou,
En as jy die geringste een daarvan breek, breek jy almal. Dan sê Jakobus 2 vers 10. Jy kan al die gebooie hou, as jy een breek, jy sê aan almal skuldig. As jy aan al 613 skuldig. So jy het 'n keuse, wil jy onder die wet wees, of wil jy Christus wees? Kom ons kyk. Galasiërs 4 vers 4, maar toe die volheid van die tyd gekom het, God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming van die kinders kan ontvang. Nou wil ek net vir 'n Engelse gedeelte, wat ek graag vir jou wil lees. Jesus vervul die law, dis die gedeelte. Hy het nie gekom om te vernietig nie, dit nie te maak nie, maar om te vervul. He vervul the commandments, die gebooie, by living perfectly under the law. His impeccability and perfect life vervult kode, eerste kode. Al die gebooie het Jesus nagekom. Ek glo nie Jesus het ooit die gebooie, die wet, nie nagekom. Al het die fariseërs hom daarvan beskuldig. Tweede, the ordinances. Dit is die verordeninge. Dit is soos wat ons kry in Hebreërs, die verskillende seremonies rondom die tabernakel en die tempel. Hoe vervult by Christ sy dood, sy burial, sy resurrection, sy opstanding, sy verheerliking. Alles is vervul in daai seremonies wat hulle gehad het van die priester en die hoofpriester en eenmal 'n jaar in die allerheiligste ingaan het, hy het vervul. Dan het hy ook die oordeel of die uitsprake vervul. Hy observed the law of the land, he lived under divine institutions and establishment, sodat hy, onthou verlede Sondag aand, wat sonder wet was, kan vrykoop en hulle wat onder wet was ook kan vrykoop. Jota Antitoki, Jota, is die kleinste Griekse letter en stem ooreen met die kleinste Hebreeuwse letter. Dit is ons klinker, I, met 'n kolletjie. Dis Jota. So as hy sê, die kleinste klinkertjie, die I met die kolletjie, sal vervul word in Christus Jesus. Tweede, Titel, waar die Latijnse titel is, kom van dit af, wat merk bokant die afkorting is, as ek sê sin, haal ek die ee uit, dan sit ek die afkappingkie daarbo, en dit kan ook, sommige sê, die titel is, kan ook die hoorinkie wees, of die merkie wees in Afrikaans, wat die Hebreeuse letters van mekaar skei. En as jy die titelkie in Hebreeuse nie daar sit, en dan kry die hele sin een ander betekenis. So elke Jota en elke titelkie, nou kan jy verstaan, as jy daai titelkie nie wegsit op sy plek waar hy hoort nie, dan kry dit nuwe betekenis, ander betekenis. Elke Jota en elke titelkie, elke doel waarvoor die Here die vir ou verbond geskryf het en die Ou Testament geskryf het, sal vervul word in Christus Jesus. Sal nie verbygaan nie. Maar Christus het ook die wet vervul in die sin, en dis waarby ons nou kom, by die bergpredikasie en die volle en die ware betekenis, hoe ons in die koninkryk van die hemele Christusse wette moet uitleef. In die nuwe verbond, ons moet nou die skrif ondersoek en vaststel, hoe moet ons dit lewe? U baie vraag, ek sal dit vir u later soos aan gaan beantwoord. Kom ons kyk, hoe moet ons dit uitlewe? 1 Korinte 9 vers 1, vir die wat sonder wet is, is ek soos die wat sonder wet is, sê Paulus. Vir die wat is wet is, is ek soos vir die wat die wet is. Al is ek nie sonder wet nie, van God nie, maar hy sê ek is onder die wet van Christus. Jakobus sê in Jakobus 2 vers 8, die koninklike wet. Jakobus noem die koninklike wet, Paulus noem die wet van Christus, om die wat sonder wet is te min. Nou kom ons kyk, hoe is die wet vervul, prakties? Die vervulling van die plek van aanbidding. Wat het die Bybel gesê? Waar moet hulle aanbid? In die ou verbond. Waar moet hulle aanbid in die ou verbond? 3,5 jaar, sê Deuteronomium 16, moet al jou manne voor die aangesig van die Here jou God verskyn op die plek wat hy sal uitkies. In Abraham se tyd kon hulle geoffer het, net waar hulle wil. In die veld. Abraham het dit gedoen. Hy het die berg Gerizim geoffer, hy het Jerusalem geoffer, hy het geoffer soos hy getrek het, het hy geoffer. En toe die Here na Moses en die wet gekom het, het hy vir hulle gesê, nee, julle kan nie enige plek offer nie, julle offer net op die plek wat ek vir julle wys, 3 maal 'n jaar, jy offer nie sommer daar by jou huis of daar in die veld nie, jy gaan offer waar ek vir jou sê jy offer. Hoekom sê hy so? Hoekom het hy daar offer? Want hy gaan die tabernakel vir hulle gee,
en die tabernakel, die tent, soos hulle trek in die woestijn met die vuurkolom en wolkkolom sal daar wees, en God se teenwoordigheid rus daar, en hulle moet daar aan bid, en dan sal die volk en die nasies en die alle mense weet, hier is die waaragtige God en die volk wat God volg. Hulle sal het weet. Wat sê die Bybel in die Nuwe Testament, in die onder Nuwe Verbond? Later weet ons as offers in die tempel gebring na die tabernakel, nie geen ander plek mag hulle bring nie volgens Levitikus 23. Maar met die komst van die Nuwe Verbond was hier die plek om het te bring, die tabernakel of die tempel, want daar is nie vandag een tempel nie. Die tabernakel is vervang deur die tempel, die tempel is in 70 na Christus verwoes, so jy kan nie daar offer nie, want hy bestaan nie meer daar nie, jy kan nie meer daar wet nakom nie. Waar gaan jy nou offer? Hoe gaan jy dit nou doen? Kom ek wys vir jy. Hierdie was slechts een skaduwee, so hierdie plek waar hulle moes aanbid, was een skaduwee, die skaduwee van my wat daar is, van my wat werkelijk hier is. Daai plek van aanbidding in die tabernakel en die tempel, was een skaduwee van daar waar ek Christus regtig moet aanbid. Waar gaan ek om aanbid? Daar is een Samaritaanse vrou, by die put van Sychar, in Johannes 4. En hierdie vrou en Jesus het een gesprek gehad, en toe Jesus vraag, praat dat hy kan vir haar die water van die lewe gee, dat sy in ewigheid nooit dors kry nie, toe begin sy met 'n teologiese argument, en sy sê vir hom, Here Jesus, ek wil net vir u sê dat my vaders is afstammelinge van Abraham, en hy het gesê, hier op die berg Gerizim, hier kan ons offer, want dit is 'n plek, vandaar dat Abraham uit Ur van die Chaldeërs getrek het, het hy op die berg Gerizim letterlik geoffer, dit is so. Want toe die wet nog nie gegeld dat jy net by die tabernakel en die tempel mag offer nie. Abraham het toe daar geoffer. En nou sê, een teologiese argument, sy sê, my vader sê, Abraham het hier geoffer, ons offer hier. Maar die volk in Jerusalem sê, ons moet in Jerusalem offer. Sê jy nou vir my, as jy een profeet is, as jy vir my die water van die lewe gee, waar moet ek offer? Toe sê hy vir haar, hierdie woord. Daar kom hier, want jylle nie op hierdie berg Gerizim of in Jerusalem, die vader sal aanbid nie. Jylle aanbid wat jylle nie weet nie. Ons aanbid wat ons weet. Want die saligheid, sê die gereis van die gereeldes uit die jode. Maar kyk nou. Maar daar kom hier, sê die rest van die vers, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die vader in gees en waarheid sal aanbid, want die vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees en wat hom aanbid, moet hom gees en waarheid aanbid. Waar kan jy nou aanbid? Ek kan hom nou in my binnenkamer aanbid, ek kan nou as ek rij om aanbid, ek kan hom vanmorgen hier aanbid, ek kan hom daar by my werk aanbid, voor my dagtaak begin, kan ek op my knieën gaan aanbid, ek hoef nie meer tabernakel toe te gaan, ek hoef nie meer tempel toe te gaan, nie. Hy het dit klaar vervul. Daar sê Jesus, toe Jesus dit sê, weet jy wat het hy alles weggeneem? Weet jy hoeveel wette is gesentreer rondom die tabernakel en die tempel? Tientallen. En die oomblik toe Jesus dit sê, toe vat hy hulle allemaal weg, toe sê hy, ek is die vervulling daarvan, jy moet my aanbid, jy moet my gees en in waarheid aanbid. En dis nou die tyd. Kijk verder, hoe het hy vervul, hy het die tempel vervul, Salomo'se tempel, wat hulle geloof so gelyk het. Wat was hier die tempel gewees, een symbool van kinders van God en Christus. Wat sê 1 Korinthe 3 vers, want sy teenwoordigheid die daar gerus, oor die vuurkolom en wolkkolom. Hierdie gebouw, hierdie Salomo'se tempel was in die plek van die tabernakel. Nou sê Paulus in 1 Korinthe 3 vers 16, hy sê, God woon nie meer daar nie. God woon nie meer in gebouw om in hande gemaakt nie. Waar woon hy? Weet jy nie dat jy een tempel van God is? En die geest van God in jylle woon nie. As iemand die tempel van God ken, sal God doms ken. Want die tempel van God is heilig en dit is jylle. Waar woon God nou? Weet jy waar wie hy woon in nou? Oom, tannie, jongman, jong meisie, as jy hom aangeneem het, as jy verlosser en saligmaker, woon God in jou. En dis ons probleem, want ons goed soek God nog by die tabernakel en die tempel, en ons moet God in ons lewe soek. Want ons is by die leeg glas. Ons soek hom by die verordeninge, ons soek hom by die skade weer, die werklike God is die Messias, wat sy bloed gestort het op Golgotha. Dis waar ons probleem is. Daarom leef ons met ons lichaam in sonde, omdat ons nie besef, dat God hier binnen woon nie. En ek kan nie met my lichaam doen wat ek wil nie. Kom ons gaan aan. Hoe het hy dit vervul? Hy het die hoofpriester vervul.
Hy is die Pasga, want ook ons paaslam is vir ons geslag, namelijk Christus. Sê 1 Korinthe 5 vers 17. Ons hoef nie meer lammertjies te slag nie. Vir die bokke te slag nie. Daar is mense wat weer begin offer en weer slag. Hoekom doen hulle dit? As jy dit doen, dan kanselleer jy Christus. Dan sê jy, Christus, jy het nie gekom nie, jy is nie die Messias nie. Die oomblik as jy terugkeer soen toe, dan sê jy, Christus, ek verwerp jou. Want ek wag nog vir die Messias. Dis wat jy sê. Jy impliseer het. Weet jy wat sê Galasiërs 5 vers 2? Dan, as jy jou laat besny, is Christus vir jou tot geen nut nie. Geen nut nie. Want jy hou die skade weer vast in plaas van dat jy Christus vast. Die hoofpriester op die groot versoendag, gaan lees, Christus is ons hoofpriester, Hebreërs 9 vers 11 tot 12. Hy het vir ons ingegaan. Ons hoef nie meer diere te slag nie. Daar hoef nie meer een priester eenmaal een jaar in die allerheiligste van die tempel of die tabernakel om te gaan. Die Christus het klaar voor die Vader verskyn met sy bloed vir die Vader gehou, sê my seun, jy het die volmaakte offer betaal, jy kan mense vrykoop, hulle verlos, en jy kan hulle ons kinders maak. Nou kom ons na die gedeelte wat ons behandel in die bergpredikasie. Die wet van Christus spreek ons motiewe en ons innerlijke gesindhede aan. En miskien dink jy vanmôre en verlede week, maar Nardus is teen die Bybel in die Ou Testament, ek is nie. Die hele Ou Bybel glo ek aan, van A tot Z. En elke gedeelte, soos ek vir jy gesê het, van die Ou Testament is nuttig, verlering, weerlegging, terechtwijsing, onderwijsing en gerechtigheid. En as jy dit in die rechte verhouding sien, van die fondament en die basis wat vervul is, want sonder hierdie Ou Testament sal ons nooit verstaan het wees Christus nie. As ons na hierdie skade weer gekyk het, is ons nooit by die werklikheid gekom het nie, want dit het ons in bewaring gehou, so dat ons by die Messias kan uitkom. Maar kyk nou hier. My probleem is, dat ons geneig is, om sekere dinge, letterlike woorde, die letter van die wet te volg, maar nie die bedoeling wat Jesus gehad het, ons moet volg nie. Kom ons kyk, wat het Jesus gesê? 6 keer sê Jesus, ek sê vir julle, in Matteus 5, 6 keer, vers 22, vers 28, 32, 34, 39, 44, ek sê vir julle, jy het gehoor dat die mense van die oudtyd, dat hulle aan julle gesê het, so, maar ek sê vir julle, nou iemand het gesê, of Jesus was hier egoïsties, want wat Jesus hier doen is, hy overroel sekere goed van die Ou Testament. Of hy is wie hy was, die Seun van God. En Blair sê, Matteus, let klem op die gesag van Jesus, namelijk, dat hy kan beveel, en in sy naam kan hy een storm stil maak, en in sy naam kan demone en valse geeste uit mense uitgaan. In sy gesag. Nou is die vraag. As Jesus sê, ek sê vir julle in die koninkryk van die hemel, hoe werk dit? Kom ons kyk, hoe werk dit in die koninkryk van die hemel? Wat is die karaktertrekke? Die eerste ene is vrede. Nou kom ons kyk hierna. Die nuwe verbond. Ons lees Jesus sê in hoofstuk 5 vers 21 van Matteus, wat ons gelees het. Julle het gehoor dat aan die mense van die oudtyd gesê is, dit is onder die ou verbond. Dit is die 6de gebod wat Jesus aanhaal. Jy mag nie doodslaan nie. As jy doodslaan, oog vir oog, tand vir tand, moord, word jy met die dood getref. Nou sê Jesus iets anders. En dis ook hoe ek sê, nou overroel Jesus dit, of hy bereid daarop uit, of hy wys vir jy wat die motief agter dit alles. Dit is in Exodus 20 Deuteronomium, jy mag nie doodslaan. Maar nou sê hy, jy het gehoor dat in die oudtyd gesê is, jy mag nie doodslaan. Hy quoteer na die Ou Testament. Maar hoor wat sê Jesus nou. Hier is die toename in die vers. Hy sê, hy, gaan lees het nou die vers, wie vir sy broeder sonder rede kwaad is. Vir Jesus stel het nie of jy moord pleeg nie, vir Jesus maak het saak of jy kwaad word vir jou broer. Groot verskil. Want as baie wat kwaad word vir hulle mede broers en sisters, maar jy het nog nooit oorgegaan in die daad en een moord gepleeg nie, en jy sit vanmorgen en jy sê, ach wat, ek is nie een moordenaar nie, ek het niemand doodgemaak nie. Maar soos jy vanmorgen hier sit, is jy kwaad vir een ander broer en sister. Jesus sê,
Hulle het so gesê, ek sê so. Kijk wat sê, hier is nie woorde nie, jy is net kwaad. Nou gaan hy verder, hy wat vir sy broer kwaad is, hier sê Jesus verder, hy wat vir sy broer sê in woorde, raak af. Eers was jy kwaad, jy het vir niemand gesê, jy is kwaad vir my nie. Maar nou het jy vir iemand anders gesê, Menardus het my kwaad gemaakt, raak af Menardus. Verstaan nie, die eerste eer, het jy net stilgeblij, jy was kwaad. Die tweede eer, jy het een woord gesê. En dis die Arameese woord van minachting. Nou is jy kwaad met woorde. Sommige sê, dit kan moontlik wees dat hierdie Arameese beteken, spieg. Jy spoeg, jy sê, Menardus, gemors. Nou is jy kwaad met die uitdrukking, die emosie. Jy is kwaad vir een medebroer. Drie, nou neem het toe. Jou dwaas, sê Jesus. Eers is jy kwaad van die woorde, toe is jy kwaad van my, met minachting, en toe is jy belediging. Toe sê jy, jou dwaas, wat beteken, hy is maar eindelijk iemand sonder verstand. Hy het niks hierboe nie. Daai broer, ek het lang al vir julle gesê, hy is geen verstand in sy kop nie. Hy is onnoosel. Hy sister is onnoosel. Een gees van verdeeldheid en om een grudge te hou teen iemand hoort nie by een kind van God en ook glad nie by een geesvervulde lewe. Verstaan nie wat sê ek vir jy vriende? Ons is lief om te sê, hier is die glas. Ek het niemand doodgeslaan nie. Ons wil nie lewe soos die koninkryk van die hemel, Christus die koning, die Messias ons sê nie. En haal, mee preek ek vir myself vanmorgen. Ek sê preek vir myself. Ons moet aggee op wat Jesus sê. En soos wat ons aangaan in die bergpredikasie, ons kom by liefdadigheid, en ons kom by om vir die Here te werk. Kan jy sien waarin gaan het? Dit gaan nou na die gesindheid toe. Dit gaan nou na jou motief van jou hart toe. Dit gaan nou na jou binneste toe. We sien nou net door die uiterlijke daad, nee, dit gaan nou na die diepste, binneste wees toe, en hoeveel kinders van die Here is in verdeeldheid met sy medebroer en sister, hoeveel kinders van die Here het een grudge teen ander broer en sister, en ek sis my gewete, ek het nog nie moord gepleeg nie, en weet jy wat sê Jesus verder, hy gaan toe, hy neem toe in straf, hy sê gaan verantwoording doen voor die gereg, judgment, dan gaan hy aan, sê, gaan voor die groot raad, het kan moontlik beteken vir hulle in destijds die Sanhedrin, en dan sê derdens, be in danger, moet verantwoording doen, regsterme, vir is liable to, is onderhewig aan die straf wat genoem word, die hel. Geloof ons dit? Geloof ons dit? Ek kan vir jy sê, ja, jy kan nou probeer verklaar en verduidelik soos jy wil, tot jy blauw word, jy kan al die Griekse woordeboeken gaan naslaan, dis wat dit sê, as jy vir iemand dit sê, en jy het een grudge in jou hart en jou binneste, en vir een broer en een sister, gaan jy verantwoording doen in die hel daarvoor. Al het een ek, hoeveel verduideliking theologies, en wat ons glo, en wat ons kerke glo, sê ek vanmorgen vir, dis wat die Bybel sê, dis wat Jesus sê, hulle sê, maar ek sê, sê Jesus, en die koninkryk van die hemel, werk dit so. So werk dit. Jy gaan haar verantwoording noem. En dan gaan Jesus en hy sê, nou, die rest van die vers, nou brei dit uit, vers 23 tot 26, dit sluit nou alles aan by hierdie gedeelte. Hy toon aan ons hoe haastig ons moet wees om gevoelens, gesindhede en geskille en enige iets wat tussen my en my broer is uit die weg te ry. Dit verhinder dat ons gaves vir God aanneemlik is. Want wat sê die rest van die vers? Hulle sê, as jy na die, as jy op pad is om vir die Here te offer, en het val jou by dat jou broer iets teen jou het, los jou gave en gaan versoen jou met jou broer en dan kom jy en dan offer jy dit aan my. En weet jy wat, ek gaan even morgen vir jy sê, hier is een van die grootste redes, hoekom kinders van die Here nie vorder nie.
en u sal dit onthou soos wat een u geestelike lewe aangaan. Dit is een van ons grootste redes hoekom ons nie volder nie. Want ons begin met 'n gevoelietjie en dan word dit 'n gesindheid en dan word dit groter en dan word dit groter en daarna sit ek met 'n grudge en ek sit met 'n gesindheid en 'n gees van verdeeldheid in my binneste en weet jy wat gebeur? Geestelik verloor ek uit. Ek het hoeveel kinders van die Here in 30 jaar van my lewe wat ek die evangelie van Jesus se koninkryk verkondig gesien sit. Ek het hulle gesien sit by kampe. En as ons uitnodigings maak en die Here is naby, dan kniel hulle uit daar voor by die boetebank en ons is naby die Here en ons ween en ons verootmoedig ons vir die Here. Ek het hulle gesien, die oomblik as hy teen 'n broer en 'n suster 'n gesindheid en 'n grudge en 'n gevoel het, kniel hy vir 3, 5, 6, 10 jaar nooit uit nie. Nooit. En as dit nagmaaldienste is, dan kom hy nie nagmaal toe nie. Ek dank die Here, sekere mense kom nie nagmaal toe. Ten minste het u nog respek vir die Here. Ek sal leer u. Maar dis nie die regte ding nie. Dis die tweede beste, die beste sê die Bybel. Gaan, versoen jou met jou broer. En so ver as het jou aangaan, leef in vrede. As ek my broer was, of my sussie was, in die Here, en ek het gaan reg maak, en ek wil nie met my vrede maak nie, sê die Here, is jy vry. Nou vat jy jou offertjie, en jou gawe, en jy kom dien my, en ek sê die Here sal jou seën. Maar wat moet ons doen? Ons moet eers gaan, en gaan reg maak. Weet jy, lees daai sin, dit verhinder dat God ons gawes in diens aanneemlik vind, dat hy dit aanneem. Hy neem het jy aan nie. Jy kom, jy sing saam, jy sê halleluja, prys die Here. Die Here kyk jy so, jy sê halleluja, prys die Here. Jy weet dan wat ek vir jou gesê het, gemaak reg. Ek neem nie wat jy nou doen aan nie. Stop. 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar, 5 jaar, 10 jaar, 11 jaar, 12 jaar. Ek het al baie vir jou verklaar. Ons het dienste gehou in die Vrystaat en daar was 'n dierbare tannie bly die brand, sy die droogskoonmakers gaan. Sy gaan nie omgee as ek haar naam noem nie. Sy was tannie Ikerman, ons pelgrims werkers bly daar en daar het iets gebeur oor hoekom die Sondag nie saam maar kerk toe is nie of wat ook al en hulle kom by my en hulle sê die tannie is baie kwaad vir haar en hulle en so meer en so meer. Ek sê nee, wat nou? Ek sê wat is julle fout en skuld? Ek luister mooi, ek dink nie die werkers was fout nie, maar ek sê gelyk nee, maar hierdie ding kan ons nie so wees nie. Ons sou kan van dienste en die mense woon ek by. En die Here het op 'n wonderlike manier geseën. Ek, mense praat van hulle lewe, maar ons het op daai grens gestaan waar die Here in groot krag gewerk. En weet jy wat, ek voel so sleg. Ek sê, nou hoe kan hierdie tannie nou so voel toe? Ek klim hier in my kar, ek het niks te doen in Lady Brand nie. Ek ry hier 130, 40 kilos Lady Brand toe, net na toe. Kom by haar, by haar die droogskoon maak, as ek tannie, is Nardus. Ek sê, ja, sy sê, ja, gaan, ek sê, goed. Ons ken mekaar goed, sy baie kant op by gewoon. Ek sê, tannie, weet jy, is my onsmakelike ding, tussen jou en ons werkers. Ek wil net vir tannie sê, ons is verkeerd, baie jammer, vergewe ons. Ons was nie verkeerd nie, maak nie saak wie was verkeerd nie. Ek sê, tannie, ons is verkeerd, vergewe ons. Ons het 'n fout gemaak. Maar tannie, as ek weer wil bid, wil ek hier die hemel moet oop wees bo my. Ek klim om my kar daar, ek ry terug, ek het al die petrol uitgery. Maar weet jy wat, die vrede wat ek in my hart het, as die rand en die sente, kan ek nie betaal. En as ons in hierdie gemeente en vriende en besoekers, as ons allemaal hier vanmôre uitstap en ek sê ek gaan met elke broer en suster die een week een gevoel het reg maak, dan staan ons op die punt waar die Heer ons krachtig sal sê. En as die hemel oop ons. 'N vergewensgesinde gesindheid, liefde en versoening is onvermydelik vir gemeenskap en vrede met God. Jy kan nie dit kompromiteer nie. Jy kan nie iets anders daarvoor aanbied nie. Ek moet vergewe. En nou kom ons by die volgende een. Het ons tyd vir hom? Is ek ver oor die tyd? Oh, my mens. Ek sien voor, jammer, ek was weggevoer. Ons moet stop. Ek is baie jammer. Hy gaan nou praat oor reining. Hy gaan praat oor hegbreek, skeybrief, wat sê die Bybel, en so gaan ons aan. En is praktiese goed wat vir ons sal help op ons pad. Die Here seën vir u, kom ons bid saam. Ek wil u vanmôre vra, ek wil nie 'n uitnodiging maak nie, ek wil nie vir u vra, jy moet hand opsteek nie, ek wil u vra,
My liewe broer en suster, glo my nou vanmôre as ek vir u sê, ek is vir u baie lief. En so ver ek probeer, probeer ek om in vrede met almal te lewe. En as ek bewus is daarvan, dan wil ek graag jy ons moet dit reg maak. En as jy nou vanmôre hier sit, en jy, dit drijf ons op, dit kom in jou gedagtes, jy krijg net nie afgedrukt, dit kom op, as die Heilige Gees, hy bring het op. Hou, Dominee Gert van Rijsburg het gesê, wat drijf nou boe? Wat is nou daar boe? Wat vir jou nou sê, wat van dit? Wat van daar een? Maak het reg. Wil jy nie vanmôre daar waar jy sit in 'n minuut, in 'n oomblik wat ek vir jy gee vir die Here sê, Here, dit gaan my iets kos, maar ek wil het graag reg maak. Ek wil. In hierdie koninkryk van die hemel, wil ek graag onder jy gesag, en onder dit wat jy sê, wil ek lewe. Help my. Gee my die krag, gee my dan staatsstel. En as jy my dan vergewe, en ek het dit gaan reg maak, dan sal jy my vergewe. En dan kan ek in die regte verhouding met u wees. Vader, baie dankie dat ons vanmôre kan bid, dat u genade en u liefde en u oortuiging met ons elkeen sal wees. En terwyl ons so sit, luister ons net na hierdie sangitem. En miskien moet u vanmôre, so terwyl u so sit, ons gaan nie weer 'n lied sing nie, moet jy net daar vir die Here sit en sê, Here, maak my skoon, maak my rein. Here, was my met die bloed van die Nuwe Testament. En hierdie was al skade wees van wat sal kom. En die baie bloed van diere wat gevloei het, sal wys op een, Christus wat eendag op Golgotha sy bloed vir my sonde sal stort. Vergewe my ook. Thank you.
Vader, sal U ons help, sodat ons vanmôre kan sê, search me, O God. En kyk of daar binne in my iets is wat U nie behaag nie. En help U vir ons om dit na U toe te bring, na die kosbare bloed van die Lam, tot eer van U naam. En mag sy genade en liefde en opsoekende gemeenskap en teenwoordigheid met U wees en bly, totdat Jesus weer sal kom. Amen. Baie dankie dat U na hierdie boodskap geluister het. Indien die Here met U gepraat het deur hierdie boodskap en U wil graag weet hoe om 'n kind van die Here te word, is daar 'n paar baie belangrike punte wat U eers moet verstaan. Indien U hierdie stap wil neem, moet U eers na hierdie stappe luister en dit dan deurvolg en daarna hierdie stap neem om die Here aan te neem as U verlosser en saligmaker. Die Here Jesus leer ons in Openbaring 3 vers 20 en ons lees hierdie woorde daar: kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe met hom maaltyd hou en hy met my. Hier gee die Here Jesus ons die versekering dat indien Hy aan die deur van ons hart klop en ons oopmaak, dat Hy in ons lewe sal kom en ons die versekering sal gee dat ons aan Hom behoort. Die vraag is, hoe klop die Here? Die Here klop nie deur 'n hoorbare stem nie, ook nie deur 'n droom of 'n gesig of 'n wit lig nie. Die Here klop deur 'n sagte influistering van die Heilige Gees deur my gewete in my wil. Wanneer hierdie sagte influistering plaasvind in my lewe, raak ek benoud, bekommerd en ervaar ek dat my verhouding en my saak met die Here nie reg is nie. Wanneer ek hierdie klop hoor, sê die Here vir ons in Openbaring 3 vers 20, moet ek die deur oopmaak? Die tweede vraag is, hoe maak ek die deur vir die Here oop? In die eerste plek moet ek erken dat ek 'n verlore sondaar is. Dit is maklik om te erken dat 'n mens 'n sondaar is, maar dit is noodsaaklik om nie net te erken dat ek 'n sondaar is nie, maar dat ek verlore is. Lukas 19 vers 10 sê, die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. U moet erken dat u 'n sondaar is en verlore is. Verlore beteken dat indien u sou sterwe op hierdie oomblik, sal u nie in die hemel kom nie, maar sal u na die verdoemenis gaan. U moet eerlik wees en opreg wees, en die eerste stap is, u moet erken dat u verlore is. Tweedens, moet u sonde bely en u moet dit laat staan. Die Here sê vir ons in Spreuke 28 vers 13, hy wat sy oortredinge bedek sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat dit bely en laat staan gaan, sal barmhartigheid vind. Bely en laat staan beteken dat ek doelbewus my sonde sal bely, dit agter sal laat en 'n keuse en 'n besluit sal maak om van hierdie dag af die Here te dien en die Here te volg. Derdens moet ek my bekeer. Bekeer beteken om 180 grade om te draai. Ek moet breek met alle bewuslike sondes. Ek moet breek met die wêreld, wêreldse vriende en wêreldse plekke. Ek moet my hart grondig tot die Here bekeer. Ek moet sonde vaarwel sê. Vierdens moet ek Jesus aanneem op grond van sy dood aan die kruis. Dit beteken dat Jesus 2000 jaar gelede vir my sondes aan die kruis gesterf het. Al my sondes het hy op hom geneem. Dit wat ek kan onthou en dit wat ek nie kan onthou nie. Jesus het my straf gedra en het my sondes gedra. Ons het dit geleer van kleins af. Ons het dit dikwels in die Bybel geleer en gehoor, en ek moet dit wat ek gehoor het en geleer het
En dit wat hy in sy woord vir my sê, moet ek aanneem op grond van sy woord. En dit bring ons by die vyfde punt. Ek moet hom aanvaar as my persoonlike verlosser en saligmaker. Ek moet hom in my lewe nooi. Johannes 1 vers 12 sê, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Ek moet hom aanneem, ek moet hom innooi, hy klop aan die deur van my hart, en ek moet hom persoonlik in my lewe innooi. Hoe nooi ek hom in my lewe? Ek nooi hom in my lewe deur 'n eenvoudige gebed te bid. Dis nie die woorde wat tel nie, dit is nie hoe ek die woorde inspan nie, maar is die motief van my hart. Is ek eerlik? Is ek opreg? Bedoel ek het? As ek eerlik is, en ek is opreg en ek bedoel het, dan sê die Heer en beloof hy in sy woord, dan sal hy in my lewe kom. Indien ek nie eerlik en opreg is nie, dan het ek 'n valse oorgawe gemaak. Dan is dit 'n vals ondervinding. Ons noem dit 'n vals fundament, 'n vals bekering. So dit is absoluut noodsaaklik dat u eerlik en opreg sal bid en u hart en u lewe vir die Here sal gee. Dit is 'n eenvoudige gebed. Die woorde hoef nie volgens mense se ore presies reg ingespan te wees nie, maar die motief van u hart moet opreg wees. U vra die vraag: wat bid ek? U kan hierdie gebed saam met my bid indien u dit bedoel, en die Heer in u hart se deur geklop het en u die deur vir hom wil oopmaak. U kan as volg bid: Here, ek erken ek is 'n sondaar. Ek erken ek is verlore. Ek kom in hierdie oomblik na u toe en kom erken dat ek sonder u geen hoop het op die ewige lewe nie. Ek bid en vra u dat u al my sondes sal wegwas, my sal reinig, my sal vergewe. En terwyl u aan die deur van my hart klop, maak ek vir u oop en nooi u persoonlik in my lewe as my verlosser en saligmaker. Dankie dat u aan die kruis vir my sondes gesterf het. Ek kom in hierdie oomblik en nooi u persoonlik in my lewe as my verlosser en as my redder. Dankie dat u dit doen. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Wanneer 'n mens die Here Jesus aanneem as jou verlosser en saligmaker, dan doen 'n mens dit op grond van geloof, en deur geloof op grond van sy woord. Die Bybel leer ons dat God nie kan lieg nie. En as hy in Openbaring 3 vers 20 sê, ek staan by die deur en ek klop, en as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, dan kan God nie lieg nie. As ek die deur oopmaak, sal hy in my lewe inkom. Ek neem nie die Here aan op grond van emosie of gevoel nie. Gevoel kan verander van die een dag na die ander. Geloof bly dieselfde. Die Bybel leer ons baie duidelik, hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Ek kan dit vir u illustreer. In 'n mens se tuin is daar 'n visdammetjie. In die visdammetjie is 'n klip. En ek steek my hand in hierdie visdammetjie om hierdie klip uit die visdammetjie uit te haal. As ek hierdie klip uithaal, waar gaan die water wat in die dammetjie is? Dit vul daardie plek waar die klip is. Wat is hierdie klip? Hierdie klip is my kliphart van sondes. En soos ek gebid het, en wanneer ek gebid het, is dit soos wanneer ek my hand in hierdie dammetjie insteek en hierdie klip uithaal. Die bloed van die Here Jesus reinig my van al my sondes. Hy neem my kliphart van sondes weg. En die water gaan in die plek van die klip. Hoe lank vat dit vir die water om in die plek van die klip te gaan? Dadelik, oombliklik. So werk geloof. Hoe lank vat dit vir die Here om in my lewe te kom? Oombliklik, dadelik. Die oomblik as ek my hart en my lewe vir hom gee en ek was opreg, dan vergee hy my die versekering dat hy in my lewe kom. Ek hoef nie vir hom te sê, doen dit nou Here, en weer 'n keer te bid sê, doen dit nou Here,
ek moet hom glo. God kan nie lieg nie. Hy is nie 'n mens of 'n mensekind dat hy iets sal sê en dit nie doen nie. Dus neem ek deur Jesus aan, deur geloof op grond van sy woord. As ek deur Jesus aanneem, in die 8ste plek, moet ek geestelik groei. Geestelik groei kan ons vergelyk soos met 'n kuiken wat uit 'n dop uitkom. 'N kuiken, as hy uit daardie dop uitkom, is daar nuwe lewe. Daai kuiken moet hen of haan word. Hoe gaan hy dit word? Hy moet groei. Hoe gaan hy groei? Hy moet eet en drink. Hoe eet en drink ons geestelik? Ons moet lees en ons moet bid. Ons moet tyd maak om die Bybel te lees. En dit is goed om te begin met die Evangelie van Johannes. Lees 'n hoofstuk, lees 2-3 hoofstukke. So die Here vir u lei elke dag. En sê dat die Here deur sy woord met u moet praat. Bid, dan praat u met hom. En soos wat u bid, sal die Here homself aan u openbaar. Derdens, om geestelik te groei, moet ek getuig. Romeine 10 vers 9 en 10 sê, met die hart glo ons tot geregtigheid, met die mond bely ons tot redding. As u die Here Jesus nou aangeneem het, moet u so gou as moontlik met die persoon naaste aan u en teenoor so 'n persoon moet u getuig en hom of haar vertel dat die Here Jesus in u lewe is, dat u lewe vir hom gegee het. U glo dit nou met u hart, maar u moet dit ook bely met u mond. En dan, soos wat 'n mens geestelik vorder, moet 'n mens versigtig wandel. 'N mens moet waak en bid. En dit is moontlik dat wanneer 'n mens nie waak en bid nie, 'n mens kan struikel. En Johannes 2 vers 1 sê, my kinders, ek skryf hierdie ding aan julle dat julle nie moet sondig nie. Maar as julle gesondig het, julle het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus die regverdige. Hy is 'n verzoening vir ons sondes. Ons, as kinders van die Here, maar ook nie net vir ons nie, maar ook vir die sondes van die hele wêreld. As ek ergens gestruikel het, nadat ek die Here aangeneem het, moet ek oombliklik dit regmaak. Ek moet dit bely. Ek moet dit laat staan. En ek moet geestelik verder groei en vorder en toeneem in die genade en kennis van die Here Jesus Christus. Verder om geestelik te groei, moet ek ook moontlik restituisie doen. Dit beteken om iets te gaan regmaak waarvan die Here my oortuig om dit reg te maak. Saggeus het gesê, as ek van iemand afgeperst het, sal ek het vierdubbel teruggee. En as dit moontlik is dat u teenoor iemand anders 'n saak moet gaan regmaak, dan moet u dit gaan doen. En die vrede en die sekerheid van die Here sal in u hart kom. Bid vir bevestiging. Soos wat u stilte tyd hou, soos wat u bid, soos wat u Bybel lees, soos wat u wandel met die Here, vra vir die Here om deur sy Gees dit wat hy in u hart vir u gedoen het, deur sy Gees te bevestig. Want Romeine 8 vers 16 sê, die Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Laastens, word 'n sielewenner en werk vir die Here. Ergens moet u 'n sielewenner word en met siele begin praat, siele begin bearbei en ergens moet u betrokke raak in die werk van die Here. Mag die Here vir u help, mag hy vir u seën en mag u voortgaan om hierdie keuse en besluit wat u gemaak het uit te lewe tot eer en verheerliking van sy naam. Want die Bybel leer vir ons dat hy wat die goeie werk in julle wil begin het, dit volëind sal volëindig tot op die dag van Christus. Dit is die gebed van ons hart. Mag die Here u ryklik seën.